Lukas 5 lees ons dat ons Here Jesus by die meer is. Hy onderrig die skares. Die skares verdring hom. En hy klim in Simon se boot. Simon is 'n visserman. Hy het heel nag probeer visvang sonder enige sukses. Alhoewel dit is wat Simon sy hele lewe aan gewy het, is om vis te vang. Ons Here Jesus klim op die boot en hy onderrig van daar af. Simon moeg, gefrustreerd, maar hy maak ruimte vir ons Here Jesus. Ons Here Jesus sê vir Simon: "Vaar uit na die diep water, laat sak julle nette." Simon antwoord: "Meester, ons het die hele nag gewerk, ons het niks gevang nie. Maar op u woord sal ek dit net laat sak." Tot almal se verbasing vang hulle toe rekordvangs. Ons hierdie wonder wys dat ons Here Jesus krag het selfs oor die natuur. Lukas 5 vers 8 tot 11: Simon oorweldig deur wat hy sopas beleef het. Wat hy beleef het, was buitengewoon. En hy sê vir die Here: "Gaan weg van my af. Ek is 'n sondige mens." Maar ons Here Jesus antwoord: "Moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang." Simon, Jakobus en Johannes los alles, hulle bote, hulle nette, hulle lewens om Jesus te volg. Hierdie verhaal leer ons en nooi ons om Jesus se roepings in ons lewe te raak te sien en te aanvaar. Lukas 5 vers 1 tot 11 wys hoe ons Here Jesus Christus gewone mense soos Simon roep om deel te wees van sy groot plan. My uitnodiging vir jou: lees Lukas 5 vers 10 en 11 en bid: Here, leer my om die roeping met geloof raak te sien en te antwoord op die roepstem.